Goeiemôre. Ek groet u in Jesus se kragtige en lieflike naam. Baie baie welkom en hartlik goeiemôre. Daar is so baie dinge in die lewe wat ons in vleeslikheid hou. Ek en jy kan nie sê, maar ek is 'n kind van God. Ek gaan 8 keer 'n maand kerk toe. Ek gee baie geld vir die armes. Ek spreek nooit 'n verkeerde woord nie. Ek vloek nie, ek drink nie, ek rook nie, ek gebruik nie drugs nie. Weet jy wat, dit is die tekens dat jy die geestelikheid van die Godheid het ervaar het nie. Ek wil vir jou sê, as jy nog jaloers is, as daar enige jaloesie in jou is, as daar twis is, as daar tweedrag is, dan is jy vleeslik. Dan is jy ongeestelik. Paulus skryf dit aan die Korinte in 1 Korintiërs 3 vanaf vers 1 tot en met vers 4. Dink bietjie mooi daaroor. Is jy dalk jaloers? Jy's 'n jong man of 'n jong vrou en jy's jaloers op jou meisie of jou ou. Weet jy wat? Jy kan nie sê jy's 'n Christen as dit die geval is nie. Net soos jy moet vertrou op Jesus Christus, jou hoop op hom plaas, net so moet jy jou medemens vertrou. En veral as hulle naby aan jou is, as julle in 'n verhouding is of julle is getroud, jy moet daai persoon vertrou. Want anders is jy besig met die dinge van Satan. Want jaloersheid bring twis en tweedrag. Jaloersheid bring verdeeldheid. Want jy behoort nie eendragtig aan God nie. Want jy is nog jaloers oor wat jou buurman besit en wat jy nie het nie. Of 'n kollega by die werk het 'n sekere pos gekry en jy het dit nie gekry nie. Of jy loop in die winkel en iemand het 'n mooi rokkie aan wat jy nie kan bekostig nie. Weet jy wat? Kom ons hou op. Kom ons bid en ons vra die Here om ons krag te gee om nie jaloersheid in ons lewe toe te laat nie. As ook nie twis nie. Ons soek nie ydelle twis tussen mekaar nie. En ons doen ook nie tweedrag nie. Ons is nie vandag so en môre anders nie. Weet jy wat? Ek laat hierdie saak vanoggend by u. Of jy nou 'n jong man of vrou is of 'n ou man of vrou is. Weet net, jaloersheid, twis en tweedrag bring verdeeldheid en dit is nie deel van 'n kind van God nie. Laat toe dat die Gees van God elke dag jou lei. Ek is Pastoor Gerry, brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.